Vandag het ons iets baie besonders gesien hier op die San Marco plein in Venetië. En dit is hoe die water deur hierdie plaveisel daar als naar boon toe kom. Want is hoogwater, dit het ook te doen met die maangetye en alles. En ander tye is in die wintermaande is hulle pleine oorspoel met water. Maar is die eerste maal wat ons het fisies ook beleef en sien dan. En wat baie interessant is hier achter my daar op die punt is 'n bruggie gebou waarop mense, nie gebou nie, dis ek 'n panele wat mense neersit om mekaar te help en op die punt is so waar ook 'n verkeerspersoon wat die verkeer van mense verwys heen en weer dat hulle die stroom op heeltyd teen mekaar is nie. So is eintlik 'n baie besondere belewenis om te doen. Dit herinner my aan Psalm 69 waar die skrywer sê in vers 15, red my uit die modder dat ek nie wegsak nie. Laat my wegkom van my vyande af, weg uit die diep waters. Moenie dat die stroom my meesleur en die diep water my insluk nie. Moenie dat hierdie put toegaan bokant my nie. Antwoord my Here in die wonderlike liefde, verhoor my in die groot barmhartigheid. Wat nou amazing was hierso is hoe mense mekaar help om op die brug, mensgeboude korttermynbruggie te kom en daai loopplank mee saam te loop en hoe hulle mekaar weer afhelp aan die ander kant. En die Heer gebruik mense, die Heer gebruik jou ook telk om iemand anders uit diep water uit te help. Maar wees geduldig as jy in diep water is. God sal jou nie vergeet nie. God help. Leef geïnspireerd.